Good day, good day. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, turn on the notification, like and share this video. So in my first vlog, in my first video on YouTube, I'm just gonna be showing where I ministered at three places, which is in Afrikaans because I'm English in Afrikaans, so mostly it's gonna be in Afrikaans. But when I do my walks or daily vlogging, I'm gonna be speaking English. So yeah, this is just my life, my everyday life, how I see things as a young man. So yeah, welcome to my YouTube channel and let's get into the first video where I ministered it. Welcome. Ja. En die Bybel sê, toe Dawid hoor hom opgaan na die huis van die Here, maak op die harde Christ. Daar was 'n blydskap binne hom. Daar was 'n vreugde binne hom. Want daar by die huis van die Here, daar is blydskap. Daar is vreugde. So julle soek verniet na my. As ons praat van 6 maande, praat die helfte van 12. So ek wil iemand sê, sê vanaand, goodbye vir jou verlede. Sê vanaand goodbye vir jou afgelope 6 maande. Van wat die Here jou vanaand gaan vat vorentoe jou volgende 6 maande. Hulle gaan jou nie meer soek nie. Yes. Op hierdie grond. Ek wil net sê, dit is tyd dat sy woord moet tot vervulling kom. Want ek het hier bestaan, was het nie vir 'n woord nie. My ma het dalk vir my pa gesê, of my pa vir my ma gesê, wat sy lyk sexy. Sy is mooi. Sy is pragtig, man. Ek hou van jou dans. Ek hou van jou loop. Ek hou van hoe jy is. Dis 'n woord wat my hier gebring het. Nou vrou van die Here, ek en u is neighbors. Ek is ook van Wesbank. So dis 'n woord van die Here dat ons in een plek is op dieselfde tyd. Halleluja! Dis 'n woord van die Here wat die Bybel sê, dis 'n woord is soos 'n lamp vir my voete en 'n was weggeroep. Ek het aanvaar dat ek kan 'n beter persoon word, want ek het net gevoel dat ek kan jou hand vashou, maar ek maak hier 'n sterker hand van wanneer ek eintlik swak is, as ek sterk in die Here, wanneer ek eintlik moedeloos is, dan is ek eintlik Jesus. Ek aanvaar vanaand dat dinge gaan beter raak because it's turning around for me. It won't always be like this, but I believe that it's turning around for me. So ek aanvaar dat die Here vanaand in hierdie eenvoudige tent kan dinge doen vir my. Ek aanvaar dat die Here vanaand huwelike kan red. Ek aanvaar dat die Here werke kan gee. Ek aanvaar dat die Here gemeenskappe kan verander van wat hy vir my gedoen het. Kan hy vanaand vir u doen. Ek aanvaar dat ons het opgegee op ons dronklap familie en vriende. Ek aanvaar dat hy so baie gebid. Sy kan nie eens meer bid nie. Ek aanvaar maar wat hy wanneer sy dinge in die Here se hand plaas. En hy sê, Here, maar ek kan nie in Thank you so much guys for watching my first vlog, my first video on YouTube. I hope you understood and enjoyed the videos what I was ministering about. Yeah, I will be speaking English, but thank you for watching my first video and see y'all in the next video. God bless.